Ek groet elke hart tot hart luisteraar in daardie beminnelike naam, die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Nou, dit is vir my 'n groot voorreg om vir die volgende paar dae saam met elke een te kan kuier, totdat Prof. Pieter weer terug is op sy pos, en ons wens hom ook 'n goeie rus toe, en dat die Here hom ook sal afsonder en hom sal versterk in die week wat voorlê, en dat hy weer, as hy terug is, vir ons weer 'n woord van krag en van opbouing sal hê, wat hy van die Here sal ontvang. Nou, hart tot hart, my naam is Pastoor Lesley van der Merwe, en my selfoonnommer is 081-505-6020, en julle kan dan ook vir die res van die tydperk wat Prof. Pieter afwesig is, my al julle gebedsversoeke na hierdie nommer toe stuur, en dan sal ek dan vir elke een afsonderlik bid, soos wat die versoeke deurkom. Ek gaan met ons praat vandag oor 'n baie interessante saak, wat opgeteken is in die woord van die Here. Nou, ons weet nou al dat die woord van die Here is 'n woord van krag, dis waarheid, dis lewe, en die woord van God in ons lewe maak 'n verskil. Die woord van God in ons mond maak 'n groot verskil. Nou, ek gaan met ons praat vandag oor iets baie, baie interessant. Ek gaan met ons praat oor die woorde van Jesus Christus. Nou, as ons nou die woorde van Jesus hoor, dan moet ons opgewonde wees oor sy woord en oor die woorde wat hy gespreek het. Maar voordat ons nou daardie interessante feite en interessante woorde gaan kyk, gaan ek gulle vir ons 'n gebed doen. Ek het nou geen gebedsversoeke ontvang vandag nie, so ek glo en vertrou dat dit wel gaan met almal en dat almal gesond is, maar as daar wel iemand is wat siek is op die groep, sal ek in elk geval bid en die Here vra dat hy sal ingryp en ook verlossing gee. Want dis die God wat ons dien, dis die God wat ons aanbid. Jy sien, Christus Jesus is nog vandag die groot geneesheer, alhoewel mense verkondig en sê, weet, dat wonderwerke het opgehou en wonders en tekens het opgehou, maar ek kry dit nêrens in my Bybel nie, nêrens tussen die boek van Genesis en die boek van Openbaring, die laaste hoofstuk, vind ek ooit dat daar die wonderwerke opgehou het. Jy gaan vir my sê, waar in die begin staan dit dat daar wonderwerke gebeur het? Die feit dat dit wat reeds was, weer voortgebring was, is 'n wonderwerk. Want in die begin, sê die woord van die Here, het God die hemel en die aarde gemaak. Dis 'n wonderwerk. En dan in die einde van die boek van Openbaring is 'n wonderwerk, want daar gaan ons vir ewig saam met God wees. Nou, hart tot hart, kom ons bid en kom ons nader dan die troon van die Here, want ons gaan nou met die wonderwerkende God praat, die God van wonders. Ons gaan met daardie God praat, die God wat in jou belang stel, die God wat vir jou lief het, die God wat vir jou sy seun gegee het om te sterf aan 'n kruis, wat sy bloed vir jou gestort het, sodat jy gesond en vry en verlos kan wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, wat 'n voorreg om weer vandag op hart tot hart te kan wees, Here. Here, ons is hart tot hart kom vandag na U toe en ons sê vir U baie dankie vir U grootheid en U liefde en U genade. Here, dankie dat ons kan weet dat Jesus Christus in ons belang stel. Hierdie Jesus wat in ons plek aan die kruis van Golgotha gesterf het, sodat ons kan lewe ontvang deur sy bloed en lewe vir ewig. Here, ek bid vir hulle, Here, wat vandag siek is op hierdie groep, dat U vandag, Here, sal genees en sal gesond maak. Ek wil bid vandag, Here, dat U elke een sal aanraak in die naam van Jesus Christus. Here,
want U is nog die groot geneesheer. Here, want deur U wonde het daar genesing gekom. Vader, ons dink aan elke een vandag, Here, wat in 'n probleem sit. Here, hulle weet nie wat kant toe nie, waar as sy uitkoms vandaan gaan kom nie, Here. Ek weet vandag dat die uitkoms lê in U. U is die antwoord en daarom kom bid ons as hart tot hart en vra Here dat U sal ingryp vandag in elke omstandigheid, want U Here maak die onmoontlike moontlik. Voor bid en vra Here dat U nou U woord sal seën in elke hart, dat U woord vandag sy snelle loop sal hê, Here, en dat U vandag elke verstand sal open om die skrifte te kan verstaan, is my gebed nou in die naam van Jesus. Here, word verheerlik hier net op hart tot hart. Amen en amen. Nou hart tot hart, ek hoop ek gaan vandag klaar kry met dit waarmee ek wil begin. Maar gelukkig het ons mos nou 'n paar daggies wat prof Pieter my gegee het om lekker met u te kan kuier en saam te kan vergader rondom die woord van die Here. So as ek nie klaar kry vandag met dit waarmee ek wil begin nie, dan kan ek altyd môre aangaan, en as ek môre nie klaar kry, dan gaan ons maandag verder. Maar ek wil graag kyk of ek vandag so een of twee van hierdie pragtige Bybelfeite aan u kan oordra. Nou ons gaan kyk na die woorde van Jesus. Nou Jesus het eendag gestaan en die volgende gesê. Hy het gesê, ek is. Nou daardie woorde klink so bekend. Ek is. Nou as ons gaan kyk in die Bybel, dan sê hy daar vir ons in Johannes 6. Johannes 6 vers 35. Nou kom ons lees dit lekker saam. En as jy dit nou nog nie geonderstreep het in jy Bybel nie, is dit nou 'n guldige geleentheid om hierdie woorde van Jesus te onderstreep en daarna te gaan kyk. Prof Pieter het ons geleer, het gesê, hy lees nie meer Bybel nie, maar hy luister. Hy luister wat die woord sê. Nou kom ons luister nou wat Jesus gaan sê. Amen. Jesus gaan nou met ons praat. Jesus gaan nou vir ons iets baie belangriks vir ons sê in hierdie dag. Hy sê vir ons in vers 35 die volgende. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie my glo, sal nooit dors kry nie. Hier sê Jesus vir ons vandag, hier op hart tot hart. Hart tot hart, ek is die brood van die lewe. Is dit nie wonderlik nie? Jesus Christus is vir jou en vir my die brood van die lewe. Ons gebruik gewoonlik nagmaal elke eerste Sondag van elke maand. Ek weet baie maal dan verstaan ons nie so mooi wat dit beteken as ons aan daardie tafel sit nie. Aan die tafel van die Here. As ons aan daardie tafel sit, sê Jesus vir jou en vir my, my kind, my seun, my dogter, ek is vir jou die brood van die lewe. En ek sê altyd, liewe luisteraar hier op hart tot hart, dat die mens weet nie wat lewe is nie. Nie voordat hy die lewegewer ontmoet het nie. As die mens die lewegewer ontmoet het en Jesus Christus gee vir jou lewe, sal jy lewe hê vir ewig. En daarom kan ek dit nie verstaan dat mense wat jare op die pad kom en jare die Here dien en jare sê hulle is kinders van God op 'n plek kom in hulle lewe
waar hulle rug op Jesus draai en terugkeer na hulle ou weë nie. Ek kan dit nie verstaan nie. Daar's 'n koortjie wat ons sing wat sê every day with Jesus is sweeter than the day before. Elke dag met Jesus is beter as die dag van tevore. Hoekom? Want hy het vir my lewe kom gee. Hy is die brood van die lewe. Die brood van die lewe. En die mens vandag moet weer by Jesus uitkom. Hulle moet weer by hom uitkom sodat hy vir hulle kan lewe gee en lewe in oorvloed. U sien, liewe hart tot hart luisteraar, daar buitekant loop baie mense rond en alhoewel hulle fisies leef, is hulle geestelik dood. Want baie het nog nie die brood van die lewe toegelaat om in hulle lewe 'n verskil te maak nie. Om in hulle lewe 'n wonderwerk te kom doen. En weet jy wat? Ek wil jou vra vandag. Maak hierdie brood van die lewe, maak hierdie Jesus Christus, kry 'n persoonlike verhouding met hom. Nooi hom in jou lewe in, dat hy in jou lewe 'n verskil kan kom maak. Dat hy in jou lewe 'n impak kan maak. Man, ek is so opgewonde oor die woorde van Jesus. Ek is so opgewonde oor Jesus. U sien, hierdie Jesus, hierdie wonderbaarlike seun van God, wat in ons plek gesterf het, wat in ons plek die prys betaal het, wat in ons plek vir ons 'n ewige verlossing teweeg gebring het, hierdie Jesus wil met ons 'n persoonlike verhouding hê. 'n Persoonlike verhouding. Jy weet, vriende kan jou in die steek laat. Mense kan jou in die steek laat. Mense kan jou verraai en hulle rug in jou in die rug steek, maar hierdie vriend, hierdie Jesus sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Jy lê vandag dalk op 'n siekbed. En jy hoor vandag hierdie woorde. Ek wil vandag vir jou sê wat wonder stel God in my belang. Stel God waarlik in my belang. Dan wil ek vandag vir jou sê, God stel in jou belang. En hy wil jou gesond maak. En ek wil net iets sê hier, vinnig voor ek aangaan, na die volgende woorde van Jesus. Dat ek dink waar ons as mens soms die fout maak, en ons sê, as dit God se wil is, sal hy my gesond maak. Ek wil vandag vir u sê, kom ons verander hierdie woorde en sê, dit is God se wil. Dit is God se wil, want God wil hê dat jy gesond moet wees. En jy wat vandag dalk 'n baie erge siekte onderlede het, wat dit ook al is, God wil jou gesond maak. God wil jou lewe beïnvloed. Laat hom toe. Nooi hom in en sê, Here, ek wil 'n persoonlike verhouding met u hê. U sien, Jesus is vir ons die brood van die lewe. En as ons na hom toe kom, sal ons nooit honger. En as ons in hom glo,
sal ons nooit dors kry nie. Dan die tweede baie belangrike feit. Hy sien net die brood van die lewe nie, maar hy is ook die lig van die wêreld. Volgens Johannes 8 vers 12. Hy sê en Jesus het weer met hulle gespreek en gesê ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Man, wat 'n woord is hierdie. Hierdie maak my opgewonde vanmiddag. Hierdie maak my so opgewonde. Hy sê ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel. Met ander woorde, as ons Jesus volg, sal ons nie in die duisternis kan wandel nie. Waar ons beweeg, kind van die Here, is dit lig. Omdat God in ons lig is. In ons, as ons sê Jesus en die Vader en die soete Heilige Gees woon in ons, kan ons nie in duisternis wees nie. Het jy al gesien, as jy naby mense kom, wat in duisternis is, en jy is lig, dis asof hierdie lig, hulle pla, hulle wil nie en naby in jou teenwoordigheid wees nie, want jy sien, jy volg Jesus, en jou teenwoordigheid steur hulle, en dit hinder hulle. Jy sien, maar hulle wil nie ontsla raak van daardie duisternis nie, want lig en duisternis kan nie met mekaar gemeenskap hê nie. Jy sien, lig en duisternis, as jy die lig aanskakel, is duisternis daarmee heen. Maar as jy die lig afskakel, is duisternis weer teenwoordig. En daarom is dit noodsaaklik as ons Jesus volg, dat ons in die lig sal bly. Hy is die lig. Hy sê ek is die lig van die wêreld. Die lig van die wêreld. Dan Johannes 9 vers 5 sê, solank as ek in die wêreld is, is ek die lig van die wêreld. Dan sê Jesus, en ek dink hiermee gaan ek daar vol staan vandag. Jy sien, daar is 7 spreekings, as ek reg is, waar Jesus gesê het, ek is. Ek is. Ek is. En vandag wil ek vir jou sê, ek is. Hy wil vir jou sê, my seun, my dogter, ek is. Ek is vir jou. Ek is vir jou die deur. Ek is vir jou die deur. Johannes 10 vers 7. Hierby gaan ek volstaan vandag. Ek sal môre, as die Here wil en ons leef, sal ek môre met hierdie punt aangaan en dan verder met ons gesels oor die ek is woorde van Jesus. Daar's 7. Nou ek het sopas vir ons gelees dat die eerste een is ek is die brood van die lewe. Ek is die lig van die wêreld. Dan die derde een is ek is die deur. Ek is die deur. Kom ons kyk wat sê Jesus vir ons. Hy sê vers 7, Johannes 10 vers 7 sê, en Jesus het toe weer vir hulle gesê, voorwaar, ek sê vir julle, ek is die deur van die skape. En as ek hierdie woord hoor, die deur,
dan denk ek aan die woorde van Jesus, toe hy daar met die gemeente gepraat het, daar in die boek van Openbaring. Dan denk ek aan die woorde van Jesus, wat hy gespreek het aan die gemeente van Philadelphia. Kom ons lees om vers 7, Openbaring 3 vers 7. Hy sê, en skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia, dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van David het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand mag oop nie. Dan kom Jesus en hy sê, maar ek ken jou werke. Kyk, ek het vir jou 'n geopende deur gegee, en niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag, en jy het my woord bewaar, en my naam nie verloon nie. Ons vandag het 'n geopende deur. Jesus sê, ek is die deur. Ek is die deur. En as ons by daardie deur ingaan, wil ek vir jou vra vandag, moenie weer by daardie deur uitgaan nie. Bly binne in die huise. Ons het een sonndagmôre, onthou ek so goed, prof Pieter een woord bedien van bly in die huis. Bly binne in die huis. En ek wil vandag vir Jesus ook sê, moenie by die deur, as jy by daardie deur ingegaan het, naamlik Jesus, moenie weer by daardie deur uitstap nie. Jy sien, hy sê, ek is die deur. Ek is die deur. Jy sien, aan die buitenkant van hierdie deur, is daar 'n dief, is daar 'n rower, is daar 'n verwoester, is daar 'n slagter, sy naam is Satan. Jy sien, die Bybel sê, hy is 'n mensemoordenaar. Hy is 'n dief, hy steel, hy slag, en hy verwoes. En hy wil nie hê dat die mens gelukkig en gesond en vry en verlos moet wees nie. Maar Jesus sê, ek is die deur. Ek is die deur. Ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Wie na my toe kom, sal lewe hê en dit in oorvloed. Liewe hart tot hart luisteraar vanmiddag, ek sien ons tyd is besig om ons in te haal. En ek het nog so baie om vir u te sê. Weet ek raak net so lig weg aan die ek is woorde van Jesus. Dit is so diep, dit is so groot, dit is so wonderbaarlik. Maar ons gaan nou môre sal ons dan kyk na ek is die goeie herder. Ek is die herder. En as ek daardie woorde hoor, dan dink ek aan Psalm 23. En ek sal miskien, as die Here wil, môre ligweg daaraan raak waar Jesus sê, ek is die herder. Maar vanaand is hy vir my die brood van die lewe. Vanaand is hy vir my die lig. Vanaand is hy vir my die deur. Hy is vir my die deur. Kom ons sluit ons oë en bid ons lekker saam. Here, baie dankie dat ons vandag rondom die woord van die Here kon sit en rondom die woord van die Here kon vergader. Vader, dankie vir die woorde van Christus. Dankie dat u woord in my lewe verskil kan maak. Dankie Here dat u woord, 'n woord is van krag, 'n woord is van lewe, 'n woord is van autoriteit. Here, dankie dat u in my en in elke een hier op hart tot hart intens belang stel. Vader,
wil bid vandag Here en vra dat hierdie kort boodskap Jesus sal verheerlik in elke lewe Vader en dat elke een hierdie woorde sal aanneem en hulle eie sal maak. Is my gebed vir hulle nou in die naam van Jesus. Here, ons eer U. Ons loof U en ons prys U, Here, want U is ons God. Here, ons wil by die deur ingaan. U is die deur. En binne die deur is ons veilig. Here, want aan die buitekant van hierdie deur is daar 'n verwoester. Is daar 'n dief. Here, is daar 'n slagter. Wat ook op ons spoor is. Here, maar ons dankie dat U die herder is. Ons dankie, Here, dat U ons God is. Ons dankie, Here, dat U vir ons wapens gegee het om hierdie vyand mee te veg. Help ons, Here, versterk ons verder in hierdie dag nou is my gebed vir elke een, net hier, op hart tot hart. Amen en amen. Nou, liewe hart tot hart, luisteraar, ek gaan u groet in daar die kosbare naam van Jesus, tot môre middag, net hier op hierdie fantastiese groepie, een groepie wat die lewe van mense so beïnvloed, en voor weer eens vir Prof Pieter sê, baie dankie vir dit wat hy doen, en dat hy so 'n gehoorsame instrument is in die hand van die Here om te luister na wat God wil spreek en hierdie daarom sy liggaam in gereedheid te bring vir die wegraping en vir die wederkoms van Jesus Christus. Ek gaan weer my selfoonnommer vir u gee ten slotte sodat u vir my daardie gebedsversoekies kan deurstuur sodat ons ook dan vir elke een kan bid wat 'n siekte en of 'n behoefte het. My selfoonnommer is 081-505-6020. Ek groet u dan, hier van my af, pastoor Lesley van die Merwe, tot môre middag, hier op Hart tot Hart. Totsiens!